Veronique en my van is Guga. Ek is 'n leerling by John Mission Skool. Die storie wat ek gaan lees, is uit die Tarantelboek deur Marilati en Sonja Gous. Daar's reën in die lug. Hoe weet 'n mens as dit gaan reën? Wil Pula weet. Sy gaan vra vir haar gogo. Haar ouma weet alles. Sy sal kan help. Gogo, hoe weet iemand as dit gaan reën? Vra Pula. As my knie begin pyn, dan weet ek daar's reën in die lug. Hoekom vra jy? Vra Gogo. Pula dink, haar knie pyn nooit nie. Sy sal nooit kan sê as dit gaan reën nie. Sy gaan vra haar ma vra. Ma weet alles. Sy sal kan help. Ma, hoe weet 'n mens as dit gaan reën? As die mure in 'n ry loop, dan weet ek daar's reën in die lug. Hoekom vra jy? Vra ma. Pula dink, pa het gift gesplat vir haar mure. Die splat altyd gift vir die mure. Sy sal nooit kan sê as dit gaan reën nie. Pula gaan vra vir haar pa. Pa weet alles. Hy sal help. Pa, hoe weet 'n mens as dit gaan reën? Vra Pula. As daar 'n klip in die kraal om die maan is, dan weet ek daar's reën in die lug. Hoekom vra jy? Vra Pula. Pula dink, sy slaap dan al. Sy sal nooit kan sê as dit gaan reën nie. En Pula wil baie groot weet. Dis volgende.